Dit is maandag 13 februari en ons lees uit Matteus 5 vers 17. Moet nie dink dat ek gekom het om die wet of die profete ongeldig te maak nie. Ek het nie gekom om hulle ongeldig te maak nie, maar om hulle volle betekenis te laat kry. Matteus 5 is deel van die bergrede, waar Jesus vir die disippels en 'n skare mense 'n klomp reëls neerlê van wat dit beteken om deel te wees van Godse koninkryk. Een mens zou daarvan kon praat deur te sê dat Jesus een nieuwe wet kom gee, om die wet van Moses, wat die Israëlieten aan die voet van die Sinaiberg ontvang het, te vervang. Maar Jesus kom vervang nie die wet en die profete nie. Hy kom vervul dit. Hy kom wys ons die ware betekenis van die wet. Verlang was dit traditie om op 'n Sondag die wet te lees voor die skuldbelydenis en genadeverkondiging. Dit is 'n mooi traditie wat wys dat nie een van ons die wet nakom nie en dat elkeen genade nodig het. Dit het egter vir baie mense 'n negatiewe beeld van God se wet gegee. Die enigste doel van die wet is om ons te oortuig dat ons skuldig is, aangesien nie een van ons in elk geval die wet kan onrou nie. Jesus het egter 'n besondere positieve beskouwing van die wet. In Hebreeuws is die woord wet die woord Torah, wat instructie beteken. Die doel van die wet is om instructie te gee, om ons harte te vorm. Daarom is Jesus in die bergrede juist bezig om dieper te kyk na die wet, en nie wette net op die oppervlakte hanteer nie. Jesus sê bijvoorbeeld in vers 27, jylle het gehoor, daar is gesê, jy mag nie egsbreek pleeg nie. Maar ek sê vir julle, elkeen wat na 'n vrou kyk en haar begeer, het reeds in sy hart met haar egsbreek gepleeg. Vir Jesus gaan die letter van die wet nie ver genoeg nie. Jesus kyk dieper na hoe die wet veronderstel is om ons harte te vorm en ons te help om nader aan God se hart te leef. Dink vir 'n oomblik, wat is die gedagtes wat by jou opkom as jy aan die woord wet dink? Is dit positief of negatief? En hoe sal dit vir jou lyk om nader aan God se hart te leef? Hierdie week wat voorlê, gaan ons in 'n paar gedeeltes van Psalm 119 wandel, wat 'n psalm oor die Torah, die wet of instruksie van God is. Mag die Here ons in hierdie week vorm om nader aan sy hart te leef. Kom ons bid saam. Here, dankie dat U in Christus ons uitnooi om deel te wees van die koninkryk en vir ons wys hoe ons kan leef om die koninkryk sigbaar te maak. Help ons om ons eie harte te ondersoek. Help ons om nie net vas te kyk in die letter van die wet nie, maar om die volle betekenis daarvan in Christus te ontdek. Amen.